Wow, Christian Visser. Ja, 19 shots, ek en jy vanaand. Sjo. No woman, no cry. No chuckle, no braai. No Yankees, no try. Boys, boys, boys. Weet julle wat, nee? Daar is niks in die wêreld wat 'n man se hart so kan breek soos vrouens nie. Hey, watch it. Ons is sterker as wat ons lyk, hoor. Julle het dalk die biceps, maar ons het verseker die brains en die looks. Nee, girls. Manne, wat bench press julle? Wat bench press ons? Ek bench alles. Elke game. Kurt. 190 op 'n goeie dag. Wow, wow, wow. 'N Vet squat en so 7 sakke mielies. Boys, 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 boys. Ek binge ten minste 2 Wimpy burgers 'n dag. Wow, snotkop. Dit wil gedoen wees. Ek binge 120 gigabytes in 1 sekond. Boys will be boys. Altyd in kompetisie met mekaar. Ek sal dit nooit verstaan nie. Ja nee, ek ook nie, Liesel. Dirkie. Jy en Brendan, julle gym so lekker saam. Hy moet ek bietjie saam met julle gaan gym. I not you so much, too. Kyk, hulle sê mos daar in die gym is al lekker eye candy. Wat van ons doen bietjie van 'n yoga klasie? Of ek het gehoor, daai water aerobics is nogals iets, hoor. Ek kan sommer daai nat bikinis voor my sien al. Oh my word, jy was duidelik nog nooit in 'n water aerobics klas nie. Duidelik nie. Okay, Slotin. Jy kan saam ons gym. Because brains are important, but muscles are importanter. Chicky flirt hierdie puppies. Bliksem! Flirt is a social behavior involving verbal or written communication. Body language can include flicking the hair, eye contact, brief touching, and other gestures. Wow, dankie vir daai, Kiki. Hey, so geplaat van flirtery, kom ons gooi 'n flirt nommertjie. Yes. In. Owe.